mercy seat en ek sê vir julle dit was so letterlik van hierdie was dit so. Ek het so gaan sit. Dis ek reg. Instant. Iets was op die stoel. Terwyl ek so voel, sê die Here, sien jy die stoel? Dis mercy seat, van sit om. Toe ek so gaan sit, toe voel ek weggestep en instant is daar energie, daar's motivation, daar is soos ek spring dadelik op en sê, Here, bring it on. It's gone. Dis soos ek is vry, ek is, wow, is soos speel weird. Dis soos letterlik van nag na dag skuif, deur op 'n stoel te sit. Dis awesome as dit so werk. Maar dis daar. En ek kan onthou, ek het vir ons daai tyd gesê, elkeen moet 'n mercy seat kry. En toe sê ek weer, mense moet so maak, sê ek gaan stort. As jy dalk nie lekker voel, jy het 'n rowwe dag gehad. As jy nie stort klim, jy spoel so af, nee, nee, jy bad. Eddie, hy bad, ja, want ek hoor hy bad saam maar, so my vrou laat dit nie toe nie. Ons het nie plek nie. Ons bad is baie klein. Nee, as jy so stort, As jy nie kan afstort nie, dan sak jy dit op. dan sank jy dit af. Maar alright, as jy so sit en jy spoel so af, dan sê net, let it go. Mercy. Soos ek daar verduidelik het. En het julle gehoor wat Kobus toe nou gepraat het? Ek meen, dis ou profetiese woorde, wat, ek het so baie, ek weet nie wat sy een, ek gaan net aan. Ek weet nie wat hy gesê nie, maar hy sê dit presies in die gees wat ek voor die tyd sê. Dis maklik. So ek hoop julle is gebless. Ja. Ek wil vanmôre praat oor the day of the Lord, want dit is baie belangrik. En typiese ding, as mense sou praat oor die day of the Lord, dan sou dit gewees het, dis interessante knowledge. Maar wat het dit met my te doen? Wat het dit met my te doen? Maar die way hoe ek the day of the Lord bedien, het dit baie met jou te doen. Alright. So dit gaan nie net oor kennis wat na ons te kom nie. Voor ek daaroor wil praat, wil ek sê, dis nou min of meer die tweede gedeelte in my boek, wat ek wil bespreek, en ek wil vinnig net die purpose van die boek verduidelik. Die boek Openbaring, wat ons dit nou vinnig moet verstaan, voordat ons na die day of the Lord toe gaan. Dink bietjie hier aan. Ek is Martin Weideman. Ek lewe nou. Ek sien 'n visioen van 7 mense van julle. En die Here sê, in vandag se tyd, skryf 'n SMS vir julle. Alright, so hoor hierso. Ek is Martin, ek lewe nou. Ek is John, ek lewe nou. Ek loop, ek sien 'n visioen. 7 gemeentes, skryf van hulle brief, wat ek nou vir hulle sê. Eddie, ek skryf nou vir jou 'n SMS. Wat help dit, as daai SMS, hy niks van daai imagery, of die beelde, wat ek daarin sê, verstaan nie. Wat help dit hom? Niks. Maak het vir julle sin. So, as ek Martin is en die Here sê, hier's 'n visioen, skryf dit nou aan Eddie. Dit is om hom te laat overkom, om te oorwin. En hy verstaan niks wat ek daarin skryf nie. Is dit enige comfort vir hom? Nee. Tweede punt, wat ons moet verstaan. Tweede punt. Ek skryf 'n SMS aan Eddie. Nie net aan Eddie nie, kom ons sê en Lani is die tweede persoon aan wie ek dit moet skryf, want daar 7 gemeentes aan wie John dit moet skryf.
ek skryf dit nou aan Eddie, en Eddie gaan dood, en daar's nader 50 geslagte na Eddie, en daardie woord het nog steeds nie in vervulling gekom nie, maar ek het vir Eddie gesê, this thing I see will soon come to pass. Is dit enige comfort vir Eddie? So George, enige intelligente mens sal verstaan, as Eddie nie verstaan wat word gesê nie, help het veel. Tweede plek is, as ek sê it will come soon to pass, en Eddie wag duisende jare vir dit, wat hy nie meer daar gaan wees nie, is dit enige comfort vir hom? Nou, om watter rede sal die mense, John the Baptist, ekskuus nie John the Baptist nie, dis 'n groot fout, om watter rede sal mense die boek Openbaring toe Johannes op die eiland Patmos is, daar loop, en die Here gee hom 'n vision aan die kerk, en sy skryf 7 briewe aan 7 gemeentes. Do not seal up. Wat kom ek lees dit vir julle? Revelation 22 vers 10. Do not seal the words of this prophecy of this book, for the time is at hand. Eddie, ek gaan niks toemaak nie, ek gaan explain wat jy nou moet hoor, want dit is iets vir jou nou, it is at hand. Dis al van 'n comfort vir Eddie is, as dit vir Eddie is, hy verstaan dit, en is nou vir Eddie. Om watter rede sal die kerk, miljoene mense, toelaat, laat een ou vir hulle tydlyn gee, en vir hulle sê, die boek Openbaring lê in die toekoms. Maak dit sin vir julle? Maak dit sin vir my nie? So nou, die boek Openbaring is skryf aan die gemeentes. Do not seal up, maak dit oop vir hulle. Sê vir hulle, dit is at hand. John, come up, I want to show you something about the day of the Lord. Maar nou sit ons met 'n probleem, want George en Eddie sien the day of the Lord as 2 verskillende goed. So dan moet ons begin kyk, wat is the day of the Lord, as ek vir 7 mense 'n brief moet skryf, laat dit oop moet wees, vir hulle nou, dat hulle iets moet verstaan. Verstaan julle? Dat ons the day of the Lord sal reg verstaan. So kom ons sê, hy sien the day of the Lord as die koms van Jesus wat kom, en ons sien Eddie sê the day of the Lord is die eerste koms. Alright. Is dit enige comfort vir George, wat 2000 jaar terug gelewe het, as ek vir hom sou sê, it is at hand, dit moet oop wees, ek seal dit nie op nie, jy moet dit verstaan, die images wat van gepraat word, en hy sê, ek gaan dit in die toekoms plaas. Gaan dit om enigszins help, want nou is net 2 dinge, the day of the Lord kan net wees toe Jesus op aarde was, of as Jesus terugkom aarde toe. Futuristiese view, vat dat the day of the Lord is wanneer Jesus gaan terugkom. So, al die plekke wat die Bybel praat van the day of the Lord is as Jesus gaan kom, weer gaan kom. Dit is 'n major flaw. So, ons gaan na die skrif gaan kyk, om te kyk, maar waar? Wat gaan dan nou aan? Want sien, ek het gesê, as ek praat oor the day of the Lord, moet iets binne jou plaasvind. Dit moet nie net 'n tema wees wat ek bespreek oor vanmôre, wil ek julle kennis gee oor the day of the Lord nie. Weet julle wat? Net om vandag te praat oor die date of the book. Die duiwel, Tannie Sue, die duiwel vang baie mense met allerhande onbelangrike njara.
Weet jy wat is onbelangrik in Jara? Is wanneer is die boek Openbaring geskryf? Dis 2000 jaar terug geskryf, deur John. Nou beklei die skole, wat daar is, want daar is 3 skole. Beklei, wanneer is presies die boek geskryf? Is dit 60 na Christus geskryf? Is dit voor Jerusalem se val, 70 na Christus is Jerusalem se val, of was dit 90 na Christus gewees? Maar nou vra ek vir jou, is dit die belangrikheid van die boek, om vir ons te try verduidelik, wanneer is die boek geskryf? Of is die belangrikheid van die boek van, hey, this is the revelation of Christ, the openness, revelation beteken openness, of Jesus Christus for the church. Wat is nou belangrik? So ek worry nie oor die tyd of die boek nie. Want dit is 'n onbelangrike ding om te fokus, om te wil nou te beklei oor wanneer is die boek presies geskryf. Want tog, as die boek na 70 na Christus is en Jerusalem het al klaar geval, dan beteken dit, jy weet, John the Baptist kan nie praat eintlik van die kerk daai tyd nie, hy moet praat eintlik van die kerk in die toekoms. Eddie? Sorry dat ek jou so baie, maar ek sien jy's gefokus, dus kom ek met jou praat. Weet julle wat doen die futuristiese ouens? Hoor mooi. John Martin skryf aan 7 mense, Koos, Lani, Tannie Sue, Eddie, SMS. Maak dit oop vir hulle, sê vir hulle, tyd is nou, is nou. Weet julle wat die futuristiese ouens gedoen? Die 7 mense wat ek nou genoem het, is nie die 7 gemeentes wat daai tyd was nie. Dit is 7 tye in die kerkwêreld. So die 7 briewe wat ek in die 7 gemeentes gaan skryf, het niks met hulle te doen nie. Dit het te doen, die eerste gemeente wat genoem word, is die eerste 100 jaar in die kerktydperk. In die kerk se tydperk. En die 7de gemeente, Laodicense, is die kerktydperk waarin ons nou lewe. Waar kry jy dit? Weet julle wat beteken? Kom ek sê vir julle, waar kry hulle dit? Hoor mooi. Hoor nou mooi. Die woordjie Laodicense, die 7de gemeente, beteken menseregte. En Eddie, kom ek sê vir jou, vandag is menseregte meer belangrik as enige iets. En as ons na die TV kyk, en as ons na die koerante kyk, en as ons so na die wêreldse gebeurtenisse kyk, mense, dan sien ons dat menseregte, women's right is the thing today. En dit is die rede, jy kan sien, dat die menseregte wat vandag so sterk is, beteken dat die 7de gemeente aan die brief, beteken dit is eintlik 'n tydspan van 'n kerk. En ons is nou daar, die kerk, halleluja, het ek 'n amen? En elke gemeente beteken iets, Eddie, en dit beteken, dis 7 tydvlakke. Is dit enige comfort vir jou, as ek 'n gemeente is, 2000 jaar terug, en John the Baptist skryf vir my 'n brief, en dit het niks met my te doen nie, want dit gaan oor 'n kerktydperk, wat moontlik 400-500 jaar verder gaan wees. Maak dit vir julle sin? Kan jy sien hoe mense partykeer soek, revelation, hulle soek om het oopgebreek te word, natural mense wat die Spirit of God nie het nie, en dan sak hulle. En dan haal hulle sulke goed uit, wat glad nie 'n sens is nie.
Is menseregte al vir 2000 jaar belangrik? Ja. Is dit baie sterker nou? Ja. Ek sou sê ja. Maar wat het ons geweet van 600 jaar terug se mense op hierdie aarde, zons? Het ons se lewe daai tyd? Nee. Het ons gesien hoe hulle fight vir menseregte? Nee. Dit is so far-teken, far-fetched, noem ons, om dit te profeteer en te sê, dat die 7 gemeentes is 7 tydvlakke. Want dan beteken my SMS aan Eddie nou niks nie, want hy hoef dit nie ook, dit is nie vir hom nie, dit is vir 'n kerk wat gaan kom, spoeg ek. Eddie verstaan dit nie, en hy gaan nie lewe nie. Wat se comfort is dit vir Eddie? Dat the day of the Lord is Christ being revealed for the church, sodat hulle moet oorwinning staan. Vanmôre bedien ek the day of the Lord, sodat jy in oorwinning kan kom. Hulle bedien the day of the Lord as iets wat moet kom, dit beteken niks vir jou nie, dit is slegs blote snert. Halleluja. Ek skiep so 'n bietjie, want soos ek sê, ek gaan volgende week hierdie gedeelte bedien oor Openbaring, maar ek wil eers hierdie gaan vir my na Jesaja 13 vers 6. En terwyl jy soontoe blaai, Jesaja, wil ek net vir jou weer lees. Matteus 11 vers 13, so 'n belangrike ding. So 'n belangrike woord. Hoorie, Matteus 11 vers 13 sê, for all the prophets, for all the prophets, and the law prophesied up until John. Right, nou het ek gesê, gaan na Jesaja 13. Wie is Jesaja? Prophet in die Old Testament. Nee, right, kom ons lees net. Jesaja sê vir Israel daai tyd. Martin sê nou vir Eddie, nou die tyd. Sê Jesaja vir Israel nou daai tyd. Hoorie. Wail, for the day of the Lord is at hand. A destruction from the Almighty and the sufficient one will it come. The day of the Lord, Jesaja, voor Jesus Christus, is at hand. Joel is 'n profeet. 1 vers 15. Alas for the day of judgment of the Lord is at hand. My magies, hy sê dieselfde. And as destructive tempest from the Almighty will it come. Blow the trumpet in Zion, sound an alarm on my holy mountain. Let all the inhabitants of the land tremble, for the day of judgment of the Lord is coming and is close at hand. So, ons praat van Jesaja en ons praat van Joel. Sê dieselfde ding. Aan wie? Aan Israel. A judgment is aan die kom. Israel, julle moet julle bekeer aan die Here. A judgment is aan die kom. The day of the Lord. Het julle gehoor ek lees? For the day of the Lord is at hand. John, hier loop jy. Come up here. Let me show you a revelation about Jesus Christ on the day of the Lord. So Johannes, die visioen wat jy sien in Openbaring, gaan oor Jesus Christus on the day of the Lord. Ons kyk nou, Ou Testament is Jesaja, en Joel sê, the day of the Lord is at hand.
Esegiel. Sê Esegiel. Praat saam met my. Esegiel. Is 'n ander Ou Testamentiese profeet. For the day is near, even the day of the Lord is near. Sorry, hulle almal is verkeerd. A cloudy day is wolkerig. It shall be the time of doom for the nations. Sorry, julle Larkin sê, hierdie moet nog kom. Die kerk, hierdie groot kerke wat so op ons hoeke sê die moet kom. Esegiel 30 sê, it is near. Israel, it's a day of judgment. It's a gloomiest day. It's a day of all nations. Malachi, Malachi. Larkin sê, geen profeet het die kerk era gesien nie. Ek het nou sopas Jesaja, is dit Jesaja? Joel, Esegiel, Malachi. Behold, I will send you Elijah, the prophet, before the great and terrible day of the Lord. The day of the Lord, the terrible day of the Lord. Onthou julle, ander ouens het ook gesê, it's gloomiest, it's vengeance, it's dark, it's judgment. Wat sê Malachi? Hy sê, I will send you Elijah, the prophet, before the great, terrible day of the Lord comes. Matteus 11 vers 14. Wat sê Larkin hulle? Larkin hulle sê Elia gaan weer terugkom aarde toe, want Jesus sê in Malachi, die twee profete, sê Malachi sê Elijah will come before the day of the Lord, en die day of the Lord moet nog kom. Alright. So Elia gaan letterlik aarde toe kom. Dis wat hulle sê, want hulle wag vir die day of the Lord. Hoor wat sê Jesus in Matteus 11 vers 14. And if you are willing, not all are willing to receive and accept this, what I'm telling you, John the Baptist himself is Elijah, who was to come before the kingdom. So, moontlik stry jy oor reïnkarnasie of nie, dat dit nie waar is nie, want sien Christianity het 'n helse probleem oor reïnkarnasie. Met ander woorde, as jy doodgaan, dat jy weer kan lewendig, dat jy weer kan aarde toe kom in daardie spirit. Dis iets onbekend vir Christianity. Ons kan dit nie aanvaar nie. Nou sê ek, wees wakker, want as God wat die hemel en die aarde gemaak het, kies, kan hy doen net wat hy wil. En as hy kies, dat John the Baptist, Elijah is, in the same spirit, same power, nou sê hulle nie, maar dis net in dieselfde krag, maar same spirit, same krag, kan John the Baptist Elijah wees wat gereïnkarneerd wees. Want die definisie van reïnkarnasie beteken in the same spirit, dieselfde spirit. Nie Christ spirit nie. Luister. Ek kan Christus se spirit hê, maar voor Christus Jesus kom, kan ek nie Christus se spirit binne my hê nie. Soos ek Elijah is, wat weer sal kom, en Jesus sê John is hy wat weer sou kom, Elijah. Hoekom het hy net gesê John nie, maar hy sê Elijah. Hoekom? Want dit is Elijah wat God aarde toe gestuur, want hy is God. God kan doen net wat hy wil. So is daar bewys van reïnkarnasie? Ja, een keer, hierso. Kan God dit weer laat doen? Ek weet nie, hy kan doen net wat hy wil. Glo ek in reïnkarnasie? Nee. Soos die
Hindus en so glo, jy kom in 'n kat, dan kom jy in dit, dan kom jy, ek glo nie daar nie. Maar as die Here Martin Weideman oor 300 jaar van nou weer wat terug sê, kan hy het doen. Wie? Hoekom? Want hy is God. Hy kan doen net wat hy wil. So met ander woorde, hierdie speel af. Maleagi sê, voor the day of vengeance sal ek Johannes stuur. Hier is Johannes. Al die prophets prophesy until Johannes. For the day of the Lord. Alright. Want the day of the Lord is near. Mattheus 3 vers 7 sê, but when he saw many of the Pharisees and Sadducees coming to where it was baptizing, John, he said to them, you brood of vipers, who warned you to flee from the coming wrath? Johannes is 'n doodgewone ou, hy doop ouens vir bekering. Hoe kan doen hy dit? Want die Here het hom gekol om Israel tot bekering te bring voor die dag van Christus. Voor die dag van Jesus Christus, the day of the Lord. Want judgment gaan kom. Nou vra hy vir die Fariseërs en Sadduseërs, weet julle, hoekom kom julle na my toe? Weet julle te kenne gegee before hierdie day of judgment, dat ek julle moet bekeer? So hulle het Ou Testamentiese profetiese goed gelees en gesien. Dis hoekom hulle na John the Baptist toe gekom het. Nou hoor jy, in vers 10, 3 vers 10, sê, Johannes, the axe is already at the root of the tree, and every tree that does not produce good fruit will be cut down and thrown into the fire. In what fire? The day of the Lord is near. The day of vengeance is here. The day of gloom and darkness for all nations. The day of the Lord is here. En die axe, ek is John, lê al reeds teen die boom om die boom te kap. So wat sê hy? Hy sê, dit is nou at hand. Hy het nog nie gekap nie, maar hy gaan een van die dae kap. En terwyl hy so praat, toe kom Jesus aangeloop en toe sê hy, hier is hy. Hier is die een wat die kingdom gaan bring. Hier is die een wat judgment on sin gaan bring. Hier is die een wat judgment on kings gaan bring. The day of the Lord is now at hand. Hoor julle wat ek sê? Halleluja. Right. Kom ons gaan kyk na 1 Tessalonisense. En hier gaan 'n hele paar koeie sy nekkie afgebreek word. Want dit is die skrifte in die Nuwe Testament wat die kerk gebruik om te praat oor rapture en wegraping en goed. Want the day of the Lord, Eddie, is still to come for them. Alright. Maar ek het vir julle gewys hoe al die profete nou sê, the day is at hand, the day is at hand, en Maleagi is die een wat sê, voor die day sal John daar wees, of Elijah daar wees, en Jesus sê, wie dit wil vat. Hy het geweet, almal gaan dit nie vat nie. Want hy het ook nie geglo in reïnkarnasie nie. Wie dit wil vat. John is Elijah, voor die day. En John sê, hy, die axe lê teen die ding. 1 Tessalonisense 5 vers 1. Hierdie was my awesome revelation toe ek dit die dag sien. Hierdie wat ek nou met julle gaan deel. Ek gaan vir julle so oop gaan. But of the times of the seasons, brethren, ye have no need that I write unto you. Alright. 1 Tessalonisense, Paulus, skryf dit aan wie? In die gemeente van Thessalonië. Alright, sê, aan julle hoef ek die seasons, the time, nie verduidelik nie. Ek hoef dit nie aan julle verduidelik nie. Maar onthou, ons is 2000 jaar verder, en ons is die Thessalonisense nie, ek is Pretorianer. So iemand moet dit vir my explain, maar aan hulle hoef hulle dit nie explain nie. Hoekom nie?
Right. Nou sê ek in hakies. Want hulle het geweet. Why? Hoekom sê hy? Ek skryf aan julle. Rondom tye hoef ek niks vir julle te explain nie. Why? Want hulle het dit verstaan. Is nie nodig nie. Julle het die knowledge van dit. Right. Dis wat ek in hakies sê. For you yourself know perfectly that the day of the Lord shall come as a thief in the night. Ek hoef niks vir julle te sê van tye nie. Julle weet dat the day of the Lord shall come as a thief in the night. Hoekom? Because the prophets said so. Alright, so met ander woorde, nou lees ek iets in die Nuwe Testament, Eddie, iets na Jesus se kruis. En Petrus skryf en hy sê, for you yourself know perfectly the day of the Lord so cometh as a thief in the night. Nou klink dit, omdat ek na die kruis is, sê ek, the day of the Lord shall cometh. Klink so. Want julle weet, as a thief in the night. Alright, maar kom ons gaan aan. For when they shall say peace and safety, then a sudden destruction come upon them. Not for you, my en hakies, upon them. Alright. And travail upon a woman with a child, and they shall not escape. 5 vers 4. Dan is so jy volg my. But ye, brethren, maar jy, la nie, but you, brethren, are not in darkness, that day should overtake you as a thief. Because why? Want dit het al gebeur. Ek hoef niks vir julle te sê van tye nie. Hoekom? Want julle weet van die tye. Julle het gehoor dat die profete sê dit sal kom soos 'n thief in the night. Nie dit gaan kom soos 'n thief nie. Die profete het gesê dit sal kom soos 'n thief in the night. For them. But not for you. Why? Because it has already been come. Verse 5. Ye are children of the light and the children of the day. We are not of the night nor of the darkness. Ek gaan dit nou explain. Therefore let us not sleep as do others, but let us watch and be sober. 2 Petrus 3 vers 2. Ek gaan dit nou explain. Julle gaan sien hoe val die puzzle pieces so in mekaar. Ping, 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 ping. Petrus, wanneer skryf Petrus die boek? Eddie? Kom ons sê 30 na Christus. Alright, met ander woorde Jesus Christus is klaar gekruisig. Alright, so nou klink dit as hy enigiets sê dat dit vir die kerk is wat gaan kom. Alright, want hy skryf na Jesus Christus. Maar, hoorie, 2 Petrus 3 vers 2. That ye may be mindful of the words which were spoken before by the holy prophets. And of the commandment of the apostles of the Lord and Savior. Knowing this first, there shall come in the last days scoffers walking after their own lust. But the day of the Lord will come as a thief in the night,
in which the heavens shall pass away with a great noise, and the elements shall melt with fervent heat, and the earth also, and the works that are therein shall be burnt up. Alright, kyk hierso. En as jy nie mooi lees nie, dan sê jy, hier loop Jesus Christus. Petrus is na hom. Hy skryf en sê, the day of the Lord is a day of lig. Daar is sommige mense wat in die lig is, wat nie nodig het om enigiets verder te weet nie, want hulle is in die lig. Daar is mense wat in die day of wat in die nag loop. En die day of the Lord het vir hulle gekom soos 'n thief in die night. Nou, Petrus loop na Jesus se tyd en hy skryf dit. Maar die key is, die groot key is, Petrus haal 'n Ou Testamentiese profeet voor Jesus aan. Sien julle dit? Dit maak tyd skuif. So met ander woorde, as hulle meal is na my, as hy sal sê, the day of the Lord is at hand, en hy verwys na my dag, dan is dit al verby. Want hy is na my.